Terwyl Jesus wegstap, sien hy 'n man wat van sy geboorte af blind was. Sy disippels vra hom toe: "Rabbi, deur wie se sonde is dit dat hierdie man blind gebore is? Sy eie of sy ouers se?" "Dit is nie deur sy eie sonde nie, en ook nie deur sy ouers se nie. Maar hy is blind sodat die werke wat God doen in hom gesien sal kan word. Solank as dit nog dag is, moet ons die werk doen van hom wat my gestuur het. Die nag kom wanneer niemand kan werk nie. Terwyl ek in die wêreld is, is ek die lig vir die wêreld." Nadat hy dit gesê het, spoeg hy op die grond en maak met die spoeg 'n bietjie klei aan. Toe smeer hy die klei aan die man se oë en sê vir hom: "Gaan was jou in die Siloam bad." Siloam beteken die een wat gestuur is. Hy het gegaan en hom gewas, en toe hy terugkom kon hy sien. Sy bure en die ander mense wat hom voorheen as bedelaar geken het, sê toe: "Maar is dit dan nie die man wat gesit en bedel het nie?" Party van hulle het gesê: "Dit is hy." Maar party het gesê: "Nee, hy lyk maar net soos daardie man." "Dit is ek," het hy self gesê. Hulle vra toe vir hom: "Maar hoe het jou oor dan reg gekom?" En hy antwoord: "Die man met die naam Jesus het 'n bietjie klei aangemaak en dit aan my oog gesmeer en vir my gesê: "Gaan na Siloam toe en was jou." Ek het gegaan en my gewas en ek kon sien. "Waar is hy nou?" "Ek weet nie," was sy antwoord. Daarna het die mense die man wat eers blind was na die fariseërs toe gebring. Dit was op 'n Sabbatdag dat Jesus die klei aangemaak en die man se oë genees het. Die fariseërs het hom ook weer gevra hoe dit gekom het dat hy kan sien. Hy het hulle geantwoord: "Hy het klei op my oë gesit en ek het my gewas en nou sien ek." "Hierdie man kom nie van God nie, want hy hou nie die Sabbatdag nie." Maar van die ander het gesê: "Hoe kan iemand wat 'n sondaar is sulke wondertekens doen?" En daar was verdeeldheid onder hulle. "Wat sê jy van hom? Hy het mos jou oë genees." "Hy is 'n profeet," het hy geantwoord. Die Jode het nie geglo dat die man blind was en nou kon sien nie, totdat hulle sy ouers geroep en vir hulle gevra het: "Is dit julle seun van wie julle beweer dat hy blind gebore is? Hoe sien hy dan nou?" "Ons weet dat hy ons seun is en dat hy blind gebore is," het sy ouers geantwoord. "Maar hoe hy nou sien, weet ons nie. En wie sy oë genees het, weet ons ook nie. Vra homself. Hy is oud genoeg. Hy kan vir homself praat." Sy ouers het dit gesê omdat hulle bang was vir die Jode. Maar die Jode het toe al klaar met mekaar afgespreek dat iemand wat openlik verklaar dat Jesus die Christus is, uit die sinagoge geban sal word. Daarom het sy ouers gesê: "Hy is oud genoeg. Vra homself."
Die Jode het toe die tweede keer die man wat blind was geroep en vir hom gesê: "Praat die waarheid voor God. Ons weet mos hierdie man is 'n sondaar." Daarop het hy gesê: "Of hy 'n sondaar is, dit weet ek nie. Een ding weet ek wel. Ek was blind. En nou sien ek." Hulle sê toe vir hom: "Wat het hy met jou gemaak? Hoe het hy jou oog genees?" "Ek het julle mos al vertel en julle het nie geluister nie," antwoord hy. "Hoekom wil julle dit weer hoor? Julle wil toch nie ook disippels van hom word nie?" Toe skel hulle hom uit en sê: "Jy is 'n disippel van hom. Ons is disippels van Moses. Ons weet dat God met Moses gepraat het, maar hierdie man, ons weet nie waar hy vandaan kom nie." "Dis daarom snaaks," sê hy daarop vir hulle. "Julle weet nie waar hy vandaan kom nie, en toch het hy my oog genees. Ons weet dat God nie na sondaars luister nie, maar as iemand vir hom ontsag het en doen wat hy wil hê, luister God na hom. Van ewigheid af is daar nog nooit gehoor dat iemand die oë van een wat blind gebore is, genees het nie. As hierdie man nie van God was nie, sou hy niks kon doen nie." Hulle sê toe vir hom: "Jy is van jou geboorte af die ene sonde. En wil jy ons staan en leer?" En hulle het hom uitgeban. Jesus het gehoor dat die Jode die man uitgeban het, en toe hy hom kry, vra hy vir hom: "Glo jy in die seun van die mens?" Hy het geantwoord: "Wie is dit, meneer, sodat ek in hom kan glo?" "Jy sien hom. Dit is hy wat met jou praat." Die man sê toe: "Ek glo, Here." En hy het hom aanbid. Toe sê Jesus: "Ek het na hierdie wêreld toe gekom met die oog op 'n beslissing, sodat die wat nie sien nie, kan sien, en die wat sien, kan blind word." Party fariseërs wat by hom was, het dit gehoor en vir hom gesê: "Ons is mos nie blind nie." Jesus antwoord hulle: "As julle blind was, sou julle nie skuldig gewees het nie. Maar nou sê julle, ons sien. Daarom bly julle skuldig. Dit verseker ek julle, wie nie deur die hek in die skaapkraal ingaan nie, maar van 'n ander kant af inklim, is 'n dief en 'n rower. Maar hy wat deur die hek ingaan, is die skape se herder. Vir hom maak die hekwagter oop. Die skape luister na die herder se stem. Hy roep sy skape op hulle name en lei hulle uit. Wanneer hy al sy skape uitgebring het, loop hy voor hulle uit en die skape volg hom, omdat hulle sy stem ken. Hulle sal nooit 'n vreemde volg nie, maar van hom af weghardloop, omdat hulle nie die stem van vreemdes ken nie." Deur hierdie beeld het Jesus met hulle gepraat, maar hulle het nie verstaan wat dit was wat hy vir hulle wou sê nie. Toe het Jesus verder gesê: "Dit verseker ek julle, ek is die ingang vir die skape. Almal wat voor my gekom het, is diewe en rowers. Maar die skape het nie na hulle geluister nie. Ek is die ingang. As iemand deur my ingaan, sal hy gered word. Hy sal in en uitgaan en weiding kry. 'N dief kom net steel en slag en uitroei. Ek het gekom sodat hulle die lewe kan hê en dit in oorvloed. Ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir die skape. 'N huurling is geen herder nie, en dit is nie sy eie skape nie. As hy 'n wolf sien kom, los hy die skape en hardloop weg. En die wolf vang die skape en jaag die trop uitmekaar. Hy is 'n huurling en bekommer hom nie oor die skape nie. Ek is die goeie herder. Ek ken my skape en my skape ken my, net soos die Vader my ken en ek die Vader ken. En ek lê my lewe af vir die skape. Ek het nog ander skape wat nie van hierdie kraal is nie. Ek moet hulle ook lei. Hulle sal na my stem luister en hulle sal een kudde wees met een herder. Die Vader het my lief omdat ek my lewe aflê om dit weer op te neem. Niemand neem dit van my af nie, maar ek lê dit uit my eie af. Ek het die volmag om dit af te lê en ek het die volmag om dit weer op te neem. Dit is die opdrag wat ek van my Vader ontvang het.
Daar het toe verdeeldheid onder die Jode gekom oor hierdie woorde. Baie van hulle het gesê, Hy is van die duivel besete, hy is mal, hoekom luister julle nog na hom? Ander het gesê, Dit is nie die woorde van 'n besetene nie. 'N duivel kan toch nie blinde se oë genees nie. Dit was daardie tyd die fees van die tempelwyding in Jerusalem en dit was winter. Jesus het in die tempel in die pilaargang van Salomo geloop. Die Jode het daar om hom saamgedrom en vir hom gesê, Hoe lank gaan u ons nog in onsekerheid hou? As u die Christus is, sê dit reguit vir ons. Ek het dit vir julle gesê, en toch glo julle nie. Die dade wat ek in die naam van my Vader doen, bewys wie ek is. Maar julle glo nie, omdat julle nie van my skape is nie. My skape luister na my stem. Ek ken hulle, en hulle volg my. Ek gee hulle die ewige lewe, en hulle sal in alle ewigheid nooit verlore gaan nie. Niemand sal hulle uit my hand ruk nie. Die wat my Vader vir my gegee, is die belangrikste van almal, en niemand kan hulle uit die hand van die Vader ruk nie. Ek en die Vader is een. Die Jode het toe weer klippe opgetel om hom te stenig. Maar Jesus sê vir hulle, Op gesag van die Vader het ek julle talle goeie dade laat sien. Oor watter een daarvan wil julle my stenig? Dis nie oor 'n goeie daad dat ons jou wil stenig nie, maar oor Gods lastering, omdat jy, wat 'n gewone mens is, jou as God voordoen. Daarop sê Jesus vir hulle, Staan daar nie in julle wet geskrywe? Ek het gesê, julle is gode, nie? God noem hulle tot wie sy woord gekom het, dis gode. En wat daar geskrywe staan, kan nie verander word nie. Hoe sê julle dan vir my wat deur die Vader afgesonder en na die wêreld toegestuur is? Jy praat godslasterlik, omdat ek gesê het, ek is die seun van God. As ek nie die werke van my Vader doen nie, moet julle nie in my glo nie. Maar as ek het wel doen, en julle toch nie in my glo nie, moet julle ten minste aan die werke glo, sodat julle kan insien en weet dat die Vader in my en ek in die Vader is. Hulle wou hom toe weer gevange neem, maar hy het hulle ontglip. Hy het teruggegaan na die plek oor kan die Jordaan waar Johannes vroeër gedoop het en daar gebly. Baie mense het na hom toe gekom. Hulle het gesê, Johannes het wel geen wonderteken gedoen nie, maar alles wat Johannes oor hierdie man gesê het, is waar. Baie mense het daar tot geloof in hom gekom. Een man met die naam Lazarus was siek. Hy was van Betanië, die dorp waar Maria en haar suster Martha gewoon het. Maria was die vrou wat met reukolie die Here gesalf en sy voete met haar hare afgedroog het. Dit was haar broer Lazarus wat siek was. Die susters het iemand na Jesus toe gestuur om te sê, Here, hy vir wie u lief is, is siek. Toe Jesus dit hoor, het hy gesê, Hierdie siekte sal nie op die dood uitloop nie, maar op die openbaring van die wonderbaarlike mag van God, sodat die Seun van God daardeur verheerlik kan word. Jesus het vir Martha en haar suster en Lazarus lief gehad. Nadat hy gehoor het dat Lazarus siek is, het hy egter nog 2 dae op die plek gebly waar hy was. Eers daarna het hy vir sy disippels gesê, Kom ons gaan terug na Judea toe. Rabbi,
Nou die dag nog wil die Jode u stenig. En gaan u weer daarheen? Is daar nie 12 uur in 'n dag nie? As iemand in die dag loop, struikel hy nie. Omdat hy die lig van hierdie wêreld sien. Maar as iemand in die nag loop, struikel hy. Omdat hy nie die lig het nie. Ons vriend Lazarus slaap. Maar ek gaan om hom wakker te maak. Die disipels sê toe vir hom, Here, as hy slaap, sal hy gesond word. Jesus het van Lazarus se dood gepraat, maar hulle het gedink hy praat van die gewone slaap. Toe sê Jesus vir hulle reguit, Lazarus is dood. En om julle ontwil is ek bly dat ek nie daar was nie, sodat julle in my kan glo. Maar kom ons gaan na hom toe. Thomas, wat ook Didimus genoem is, sê toe vir die ander disippels, Kom ons gaan ook, sodat ons saam met hom kan sterwe. Toe Jesus daar kom, het hy gevind dat Lazarus al 4 dae in die graf was. Betanië was naby Jerusalem, omtrent 3 kilometer. En baie van die Jode het na Martha en Maria toe gekom om hulle oor hulle broer te troos. Toe Martha hoor dat Jesus kom, het sy hom tegemoet gegaan. Maar Maria het in die huis bly sit. Martha sê toe vir Jesus, Here, as u hier was, sou my broer nie gesterf het nie. Maar selfs nou weet ek dat God u alles sal gee wat u van hom vra. Jou broer sal uit die dood opstaan. Ek weet hy sal met die opstanding op die laaste dag uit die dood opstaan. Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe. Al sterwe hy ook. En elkeen wat lewe en in my glo, sal in alle ewigheid nooit sterwe nie. Glo jy dit? Ja, Here. Ek glo vas dat U die Christus is, die Seun van God, die een wat na die wêreld toe moes kom. Nadat sy dit gesê het, het sy haar suster Maria gaan roep en saggies vra gesê, Ons leermeester is hier, en hy roep jou. Toe sy dit hoor, het sy gou opgestaan en na hom toe gegaan. Jesus het nog nie in die dorp aangekom nie, maar was nog op die plek waar Martha hom ontmoet het. Toe die Jode wat by Maria in die huis was en haar vertroos het, sien dat sy vinnig opstaan en uitgaan, het hulle agter haar aangegaan, omdat hulle gedink het sy gaan na die graf toe om daar te huil. Toe Maria daar aankom waar Jesus was en hom sien, het sy by sy voete gekniel en vir hom gesê, Here. As hy hier was, sou my broer nie gesterf het nie. Toe Jesus sien dat Maria huil en dat die Jode wat saam met haar kom het ook huil, het sy gemoed volgeskiet en was hy aangedaan. Hy vra toe, Waar het julle hom begrawe? Hulle het vir hom gesê, Here, kom kyk. Jesus het gehuil. Die Jode sê toe, Kyk hoe lief het hy hom gehad. Party van hulle het ook gesê, Kon hy by die oë van die blinde man genees het, nie ook gemaak het dat hierdie man nie sterwe nie? Jesus se gebod het weer volgeskiet toe hy by die graf kom. Dit was 'n rotsgraf en daar was 'n klip voor die ingang gerol. Jesus sê toe, Rol die klip weg. Here, hy ruik al, want dis al die 4de dag. Het ek nie vir jou gesê as jy glo, sal jy die openbaring van die wonderbaarlike mag van God sien nie? Thank you.
Hulle het toe die klip weggerol. Jesus het opgekyk boontoe en gesê, Vader, ek dank u dat u my verhoor het. Ek weet dat u my altyd verhoor, maar ek sê dit ter wille van die mense wat hier rondom staan, sodat hulle kan glo dat u my gestuur het. Nadat hy dit gesê het, roep hy met 'n harde stem, Lazarus, kom uit! Die oorledene het uitgekom. Sy hande en sy voete was nog toegedraai met grafdoeke en sy gesig toegebind met 'n kopdoek. Maak hom los, dat hy kan huis toe gaan. Baie van die Jode wat na Maria toe gekom en gesien het wat Jesus gedoen het, het tot geloof in hom gekom. Maar party van hulle het na die Fariseërs toe gegaan en vir hulle vertel wat Jesus gedoen het. Die priesterhoofde en die Fariseërs het toe die Joodse raad by mekaar geroep en gesê, Wat gaan ons doen? Hierdie man doen baie wondertekens. As ons hom so laat aangaan, sal al die mense in hom glo. En dan kom verwoes die Romeine hierdie heilige plek en maak ons nasie tot niet. Een van hulle, 'n sekere Kajafas wat daardie jaar hoëpriester was, het egter vir hulle gesê, Julle verstaan niks. En julle besef ook nie dat dit tot julle voordeel is, dat een man vir die volk sterwe en nie die hele nasie verlore gaan nie. Dit het hy nie uit sy eie gesê nie, maar omdat hy daardie jaar hoëpriester was, het hy geprofeteer dat Jesus vir die nasie sou sterwe. En hy sou nie net vir die nasie sterwe nie, maar ook om die kinders van God wat oor die hele aarde versprei is, tot een volk by mekaar te bring. Van daardie dag af was hulle vasbeslote om Jesus dood te maak. Daarom het Jesus nie meer in die openbaar onder die Jode rondgegaan nie, maar daarvandaan weggegaan na die streek naby die woestyn, na 'n dorp met die naam Ephraim. Daar het hy met sy disippels 'n rukkie gebly. Die Paasfees van die Jode was naby. Baie mense het voor die Paasfees van die platteland af na Jerusalem toe gegaan om hulle te reinig. Hulle het daar na Jesus gesoek en waar hulle in die tempel gestaan het, vir mekaar gesê, Hoe dink julle? Hy sal seker nie fees toe kom nie, of hoe? Die priesterhoofde en die Fariseërs het toe al klaar opdrag gegee dat as iemand weet waar hy is, hy dit moet aangee sodat hulle hom gevange kan neem. Ses dae voor die Paasfees het Jesus na Betanië toe gekom, waar Lazarus wat hy uit die dood opgewek het, gewoon het. Daar het hulle vir Jesus 'n ete gegee. Martha het bedien en Lazarus was een van die wat saam met hom aan tafel was. Toe het Maria 'n half liter egte, baie duur nardusolie gebring en dit op Jesus se voete uitgegiet. En sy voete met haar hare afgedroog. Die hele huis is deurtrek met die geur van die reukolie. Judas Iskariot, een van sy disippels, die een wat hom sou verraai, sê toe, Waarom is hierdie reukolie nie vir 300 silwer muntstukke verkoop en die geld vir die armes gegee nie?
Dit het hy gesê, nie omdat hy hom oor die armes bekommer het nie, maar omdat hy 'n dief was. Hy het die beursie gehad en het van die bydraes gevat. Toe sê Jesus, Laat staan haar. Sy moes dit hou vir hierdie dag om my te sal vir my begrafnis. Die armes het julle toch altyd by julle, maar vir my het julle nie altyd nie. Baie van die Jode het verneem dat Jesus daar is en het daarin gekom, nie net terwille van Jesus nie, maar ook om vir Lazarus te sien wat hy uit die dood opgewek het. Die priesterhoofde het toe besluit om ook vir Lazarus dood te maak, omdat baie van die Jode deur hom na Jesus toe oorgeloop en in hom geglo het. Die volgende dag het die groot menigte mense wat na die fees toe gekom het, gehoor dat Jesus na Jerusalem toe kom. Hulle het palmtakke gevat en hom tegemoet gegaan en uitgeroep. En? Die koning van Israel! Jesus het toe op 'n jong donkie geklim wat hy daar gekry het, soos daar geskrywe staan. Moenie bang wees nie, Sion. Kyk, jou koning kom en hy ry op 'n donkie. Jesus' disciples het hierdie dinge eers nie verstaan nie, maar nadat hy verheerlik is, het hulle daaraan gedink dat wat daar geskrywe staan, op hom betrekking gehad het, en dat het met hom gebeur het. Die mense wat by Jesus was, toe hy vir Lazarus uit die graf geroep, en hom uit die dood opgewek het, het gedurig daaroor gepraat. Daarom het die menigte vir Jesus tegemoet gegaan. Hulle het gehoor dat hy hierdie wonderteken gedoen het. Die fariseers het toe vir mekaar gesê, Sien julle, julle rig niks. Kyk, die hele wêreld gaan agter hom aan. Daar was ook 'n aantal Grieke onder die mense wat fees toe gekom het om te aanbid. Hulle het na Filippus, wat van Bethsaida in Galilea afkomstig was, gegaan en vir hom gevra. Meneer, ons wil Jesus graag ontmoet. Filippus het gegaan en dit vir Andreas vertel. Andreas en Filippus gaan toe en sê dit vir Jesus. Daarop sê Jesus vir hulle, Die tyd het gekom dat die seun van die mens verheerlik moet word. Dit verseker ek julle. As 'n koringkorrel nie in die grond val en sterwe nie, bly hy net een. Maar as hy sterwe, bring hy 'n groot oes in. Wie sy lewe bo my liefhet, verloor dit. En wie sy lewe in hierdie wêreld nie bo my liefhet nie, sal dit vir die ewige lewe behou. As iemand my wil dien, moet hy my volg. En waar ek is, daar sal my dienaar ook wees. As iemand my dien, sal die Vader hom eer. Nou is ek diep ontsteld. En wat moet ek sê? Moet ek sê, Vader, red my uit hierdie uur, maar juist hiervoor het ek gekom, vir hierdie uur. Vader, verheerlik u naam. Toe het daar 'n stem uit die hemel gekom. Ek het my naam verheerlik, en ek sal dit weer verheerlik.
Die mense wat daar gestaan en het gehoor het, het gesê dat daar 'n donderslag was. Ander het gesê, 'n engel het met hom gepraat. Toe sê Jesus, hierdie stem het nie om my ontwil gekom nie, maar om julle ontwil. Nou kom die oordeel oor hierdie wêreld. Nou sal die owerste van hierdie wêreld uitgegooi word buitentoe. En as ek van die aarde af verhoog is, sal ek almal na my toe trek. Dit het hy gesê en daarmee ook aangedui op watter manier hy sou sterwe. Ons het uit die skrif geleer dat die Christus vir ewig gaan bly. Hoe sê u nou dat die seun van die mens verhoog moet word? En hierdie seun van die mens, wie is hy? Toe sê Jesus vir hulle, nog net 'n kort tydjie is die lig by julle. Lewe in die lig terwyl julle dit het, sodat die duisternis julle nie oorval nie. Wie in die duisternis lewe, weet nie waar hy gaan uitkom nie. Terwyl julle die lig het, moet julle in die lig glo, sodat julle mense van die lig kan wees. Dit het Jesus gesê en daarna van hulle al weggegaan en hom skuil gehou. Alhoewel Jesus so baie wondertekens voor die mense gedoen het, het hulle tog nie in hom geglo nie. So moes die woorde van die profeet Jesaja vervul word. Here, wie het geglo wat ons gehoor het? En aan wie is die mag van die Here geopenbaar? Waarom hulle nie kon glo nie, sê Jesaja ook elders. God het hulle oë blind gemaak en hulle verstand laat afstomp, sodat hulle nie met hulle oë kan sien en met hulle verstand kan verstaan en hulle bekeer en ek hulle gesond maak nie. Jesaja het dit gesê omdat hy die heerlikheid van die Here gesien en oor hom gepraat het. Nietemin het selfs baie van die lede van die Joodse raad tog ook tot geloof in hom gekom. Maar uit vrees vir die Fariseërs het hulle dit nie openlik bely nie, sodat hulle nie uit die sinagoge geban sou word nie, want hulle het verkies om liewer deur mense geëer te word as deur God. Toe het Jesus uitgeroep, wie in my glo, glo nie net in my nie, maar ook in hom wat my gestuur het. En wie my sien, sien ook hom wat my gestuur het. Ek het as die lig na die wêreld toe gekom, sodat die wat in my glo, nie in die duisternis sou bly nie. En as iemand na my woorde luister en hom nie daaraan steur nie, veroordeel ek hom nie, want ek het nie gekom om die wêreld te veroordeel nie, maar om die wêreld te red. Wie my verwerp en nie my woorde aanneem nie, het reeds iets wat hom veroordeel. Die woorde wat ek gespreek het, sal hom op die laaste dag veroordeel. Ek het nie uit my eie gepraat nie, maar juist die Vader wat my gestuur het, het my opgedra wat ek moet sê en wat ek moet praat. En ek weet dat sy opdrag die ewige lewe beteken. Wat ek sê, sê ek presies net soos die Vader dit vir my gesê het.